naam was Hanna, net 'n vrou op die markplein, met hande vol kruie en 'n hart wat stil geraak het. 'n Weduwee wat haar stukkies van haar lewe op die mark van Jerusalem bymekaar probeer hou. Elke dag staan sy voor sonop op, bind haar kruie, mint, roosmaryn en mirre en pak klein blommetjies uit wat sy verkoop vir ander se vreugde of afskeid. Mense kom en gaan, koop wat hulle nodig het, maar min kyk ooit regtig na haar. Sy was nie altyd alleen nie, maar die lewe het geneem, en wat het geneem het dit nie teruggegee nie. Sedertdien leef sy dag vir dag, stil en ongesiens, met 'n geloof wat stadig begin verdoof. Hulle sê, ek moes net stil gebly het. Net stil. My kop laat sak het en gemaak of ek niks gesien het nie. Maar hoe kan ek, as ek daar was? Jy sien, ek was nie altyd hier nie, tussen klam mure, waar die nagte tot in ewigheid strek en die stilte harder skree as mense self. Nee, ek was daar die dag in die stad. Ek was op die markplein, besig met my blommetjies en my kruie, net nog 'n doodgewone dag. Of, so het ek gedink. Daar was 'n groot lawaai, 'n beweging in die skare, onrustigheid tussen die mense, party het geskree, ander het gelag, party het gehuil, en ek was net nuuskierig. Totdat ek hom sien. Ek het nie eintlik geweet wat is sy naam nie. Ek het wel gehoor die mense fluister, dis hy, die een wat sê, hy is koning. Koning? Wel, hy lyk nie soos 'n koning nie. Daar is nie 'n troon nie, daar is nie 'n kroon nie. Net bloed. As ek my oë toemaak, kan ek dit nog sien. Die kroon wat in sy kop ingedruk het, die dorings in sy vlees, die bloed wat oor sy gesig stroom tot in sy oë. En niemand help hom nie, niemand. Hulle het hom geslaan en geslaan en geslaan. En met elke hou het die mense harder geskree, willer soos diere. Ek wou nie kyk nie. Ek wou dit nie sien nie, maar iets het my laat kyk. Hy was nie net 'n gewone man nie. En in daardie oomblik ontmoet ons oë mekaar. Tussen al die lawaai en die mense wat skree en raas, kyk hy vir my. Nie met haat nie, nie met woede nie, nie met verwyte nie, maar met liefde. Hoe kyk iemand so vir jou, as hulle besig is om hom dood te maak? En toe hoor ek die woorde, sag. Nie soos die bevel van 'n koning nie, nee, sag, soos iemand
klaar gegee het. Vader, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Vergewe vir hulle. Hulle is besig om hom te spot, om hom te martel, en hy bid vir hulle. Ek het nie dit verstaan nie. En ek verstaan dit nog steeds nie. Maar ek het gebly. Ek kon nie beweeg nie, al wou ek met alles wat in my is na die berge in wegvlug. Ek het gesien hoe hulle die spykers deur sy hande slaan. Daardie geluid, dit los jou nie. Nooit nie. Vir ewig in jou siel ingeets. En toe, die kruis. Hulle het hom opgelig, soos iets om te vertoon, soos 'n waarskuwing. En daar het hy gehang, tussen die hemel en aarde. Ek onthou hoe die lig donker geraak het. Asof die aarde self nie wou sien wat besig is om te gebeur nie. Sy asemhaling was moeilik, hoorbaar. En toe met die laaste bietjie lewe in hom, die laaste woorde, tetelestai. Dit is volbring. Ek het nie toe geweet wat dit beteken nie. Maar ek weet nou. Ek weet nou wat dit beteken. Hy is deurboor vir ons sonde. Hy is verbrysel vir ons oortredinge. Die straf wat vir ons moes vrede bring, was op hom. Maar dit was nie die einde nie. Dit was die betaling. Alles. Nie net 'n bietjie nie. Nie later nie. In daardie een oomblik is alles betaal. Ek het daardie dag huis toe gegaan. Ek was nooit weer dieselfde nie. Hoe kon ek wees? Ek kon nie stil bly nie. Ek het vir mense begin vertel. Ek het vir hulle gesê, hy is nie net 'n gewone man nie. Hy het vir ons sondes gesterf. Deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. En toe? Toe maak hulle my stil. Of so het hulle gedink. Vir dit wat ek gesien het. Vir wie ek gesien het. Maar hoor vir my mooi. 'n sel kan 'n liggaam hou. Maar 4 mure kan nie die waarheid hou nie. Ek het die bloed gesien. Ek het die wonde gesien. Ek het die prys gesien wat hy vir ons betaal het. En dan dink jy sonde is klein? Ek was daar. En ek het dit gesien. Sy vryheid
Ons vryheid het hom sy vlees gekos. Genade het hom sy bloed gekos. Verlossing het hom sy lewe gekos. So sê vir my, hoe bly jy